Die lewe is life or death. Jy moet kyk hoe jy survive, of anders gaan jy die, want die lewe is 'n hide or die game. Niemand is regtig jou vriendie. Hulle wil nie sien wie jy regtig wil wees nie. Want in deesdae se lewe het niemand 'n visie, of hulle wil niks meer wees nie. Sy wil leider gaan en breek of steel vir 'n lewe. Hoekom as wat sy kan gewerk het in haar lewe? Wat sy wil leider loop steel, sy wil afbreek, ja. Sy wil leider loop afbreek, ja. Maar dieselfde kind kyk aan haar lewe, ja. Sy wil leider loop afbreek, bra. Ek kom met 'n girl, haar naam is Kisa. Sy bly dan in die ghetto, ja. Die lewe is swaar, sy moet elke dag sukkel vir verblyf. Sy het nie 'n plek gehad om heen te gaan nie. Sy het nie meer 'n ma of pa nie, en niemand wil haar hier aanvaar nie. So ek vra net die Vader, wat is haar uitweg, hoe het sy maar? Niemand is perfek nie, maar sy het getry. In die lewe moet sy steek staan om te survive. Sy was vasgevang, vas in al die wrong dinge. Niks support, geen ma, niks pa nie. Kisa moes steek staan, sy moes alleen staan. In die ghetto gebly, hy was 'n ghetto hy geoudie van drugs. Omgekap, haar kop gestamp, na daai opgestaan en aangegaan is drugs. Unprotected sex. Hulle het begin praat van haar. Kisa was 'n stil kind, 'n voorbeeldige dame wat niemand kon haar pyn sien. Hulle is te gou vir judge. Dinge raak baie, next thing is drugs. Daar is niemand kos, almal is te gou vir judge. Is net Kisa haarself en die girl in die spieël. Toe ek weer hoor, het Kisa 'n tou gevat. Ek kom met 'n girl, haar naam is Kisa. Sy bly dan in die ghetto, ja. Die lewe is swaar, sy moet elke dag sukkel vir verblyf. Sy het nie 'n plek gehad om heen te gaan nie. Sy het nie meer 'n ma of pa nie, en niemand wil haar hier aanvaar nie. So ek vra net die Vader, wat is haar uitweg, hoe het sy maar? Ek kom met 'n girl, haar naam is Kisa. Sy bly dan in die ghetto, ja. Die lewe is swaar, sy moet elke dag sukkel vir verblyf. Sy het nie 'n plek gehad om heen te gaan nie. Sy het nie meer 'n ma of pa nie, en niemand wil haar hier aanvaar nie. So ek vra net die Vader, wat is haar uitweg?